Goeiemôre my liewe mede-Christen vriende. Vanoggend wil ek met u deel oor die tweede goue raadgewing van die heilige Franciscus van Sales. Die tweede raadgewing van die heilige Frans van Sales is geduld. Wees geduldig met almal, maar veral met jouself. Ek bedoel, moenie deur jou onvolmaakthede omgekrap word nie. En wees altyd moedig om jouself op te tel nadat jy geval het. Ek is baie bly dat jy elke dag 'n nuwe begin maak. Dat jy elke dag oor begin. Dat jy elke dag nie bly lê in die sonde waar jy is nie. Dat jy elke dag kompeteer met die persoon wat jy gister was. Daar is geen beter manier om na volmaaktheid in die geestelike lewe te groei as om oor en oor te begin en nooit te dink dat ons genoeg gedoen het nie. Maar meer belangriker, moenie moed verloor nie. Wees geduldig, wag en doen alles wat jy kan om 'n gees van omgee te ontwikkel. Ek het geen twyfel dat God jou hande vashou. En as hy toelaat dat jy struikel, is dit net om jou bewus te maak dat as hy nie jou hande vasgehou het, jy sou geval het. Dit is hoe hy verseker dat jy vaster vaskleef aan sy hand. Wees daarom in alle omstandighede, ongeag wat dit is, of jy deur die grootste krisis gaan, of jy deur die grootste probleem gaan, of jy deur 'n baie moeilike fase van jou lewe gaan, wees altyd geduldig met jouself. Moenie te veel druk op jou toepas nie. Moenie te veel verwagtinge op jou het nie. Moenie te veel vir jou in dinge laat wat jy nie kan hanteer nie. Raak kalm. Raak rustig. Wag op die Here en hy sal op die regte tyd die regte dinge laat gebeur. Maar God geprys wees. Amen.